welkom terug. Eerst ingeskakeld of je lekker voelt ontbijt. We gaan Expresso net hier op SABC3. Ik kan hier lekker samen met Hannah en Sandra Prinsloo, Hannah Bothwick. Alweer die dames wat in die stuk Janneman speel, wat te zien is bij die Kunste Kaap van die 8e tot die 20e mei. En is ook bij die Staatstheater in Pretoria van die 28e mei tot die 24e juni. Nou, hoe moet dit wees om vir so lang van die 28e mei tot die 24e juni op die theater op die verhoog te wees? Weet je, voor mij is het gewoon, want ik meen vroeger daai jare het ons altijd 'n 6 weke rand ten minste gehad, jy weet. En baie keer baie langer. Is mean, elke dag wat ja, is elke dag behalwe maandag wat ons af het, maar ons het matinees op 'n Sondag. Ja. So dit is vir my eintlik half normaal, maar dit is nie meer normaal deesdae om so lang rand te hê. En dat jy weer gaan so rof wees toe jy begin. Nee, ag, so Sandra nou sê, jy weet, dit is mens doen maar baie keer toneelstukke vir 'n fees en dan doen jy maar net 4 shows ja. Of so. So die jongens is nogals nie een oefening met dit nie. So vir my is dit absoluut 'n voorreg eintlik om vir 'n maand te kan speel. Ek dink dit is nogals goeie ervaring. En wat alles vir jou begin? Ek verstaan jou ma en pa was albei betrokke in theater en in TV, albei van hulle akteurs gewees. Ja, hulle is nog steeds. Ja. Ja. Ons tree ons eintlik af nie. Gaan nie dood op die verhoog ja. Hoopelik nie. Ag, weet jy, dit is moeilik, ek weet, maar mense dink altyd dit is nou maar iets wat vir ewig my droom was, jy weet, maar dit was eintlik nie, jy weet, dit het maar iets eintlik maar ek het half teruggedink na toe ek jonger was en ek het die tipe games en goed wat ek op my eie gespeel het, het so half bietjie toneel speel. Ja. En ingesluit. So ek neem aan dit was of iets in my agterkop, maar ek het nooit regtig dit was nou ek wil 'n aktrise wees nie. Mm-hmm. So ek het eers regtig in dit ingekom toe ek begin swat het, toe ek wonderlike ondervindings gehad het op universiteit met regisseur soos Martinus Basson. Mm-hmm. En hy ja, ek het nogals daar verslaaf van het geraak. My pa het nog so gesê, en nou gaan jy verslaaf wees, ja, en het gebeur maar so. En jou story, Sandra, waar het alles vir jou begin? Maar ek moes ook maar besluit toe ek universiteit toe gaan, wat gaan ek nou eintlik doen? Jy weet, ek sou eintlik gaan tale swat het. En toe begin met 'n nuwe drama departement. En ek was 'n balletdanseres vroeger gewees in my vroeër jare. En toe dog ek, ag wel, dit klink 'n bietjie meer interessant, jy weet. En toe gaan swat ek drama, sodat ek enigiets van drama weet en toe weer sien tussen karakterse. Wow. So. En ek het dit al 'n hele verskeidenheid van karakters gespeel, van jou Shakespearean karakters van Othello en Macbeth tot in Janneman. Wat is vir jou jou gunsteling karakter, sou jy sê? Oh. Dis kom eens daai vraag. Ja, dit is skrikkelik moeilik want daar was so baie en weet jy is gewoonlik een waar jy aan werk, maar ek moet sê die naaimasjien was vir my nogal 'n ongelooflike ervaring gewees om te speel. Dis 'n een vrou vertoning wat ek nou vir 3 jaar gedoen het. Ja, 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 dit is dit was vir my 'n fantastiese karakter. En ook omdat ek het so lank gespeel, kon die karakter fisiek baie groei. So dit was vir my wonderlik. Ek weet daar's 'n baie interessante storie daaroor wat jy vertel oor wat is die agtergrond agter die storie van naaimasjien? Ag, dit is basies maar die storie van 'n ou dame en haar lewe en wat alles met haar gebeur het en haar verlies en ook eintlik gaan dit oor ontheemdheid, jy weet dat sy nie inpas in 'n moderne samelewing nie, dat sy nie bybly nie, al die vreemde goed wat gebeur soos tegnologie en jy weet en dan is sy 'n bietjie van 'n rasis gewees en dan kom sy daaroor en besef sy skielik nie maar mense is almal dieselfde want haar seun gaan van vigs dood en so dit is 'n hele so laat seker baie gehelp jy dit gespeel het om met jou voorbereiding vir Janneman want jy speel karakters wat nie met mekaar praat nie. Jy het monoloë in die hele ding. Wat hoe is die verhouding tussen julle want jy's ouma en jy's kleindogter. Ja. Maar hoe is die verhouding agter die skerm is met julle? Agter die skerm. Baie lekker. Ag ja, nee, ons het baie van. Ek onthou ons het een keer op 'n kunstefees het Jacques de Priester half ek en Sandra en Fransie het iewers geëet en ons half 'n traveling band. Ja, dit was so half. Dit was baie lekker. Ja, ek moet sê ons vibe is goed en ons het baie grappies en dit is wat lekker is vir my ook. Ek met 'n een vrou vertoning het jy eintlik niemand om mee te chat nie en mee te deel nie en jy deel ons nou die hele tyd. Dit is baie lekker. Ag, volgens ek moet almal moedig gaan sien. Ons gaan al die inligting op ons webtuis is expressoshow.com van die 8ste tot die 20ste Mei Janneman te sien by die Kunste Kaap. Nog baie wat gebeur op Expresso. Bly net waar jy is, moenie weggaan nie. Stay with Expresso and SABC3.